Goeiemôre, welkom. Ons hier in vereniging. En ek het nou al baie gedink oor hoekom gebeur dinge in 'n mens se lewe. En omdat ek geleer het in my eie stormagtige lewe tot nou toe, is dit daar bestaan geen twyfel en geen toeval nie. Jy moet hoor wat ek sê, geen twyfel en geen toeval nie. Soos daar nie twyfel is nie, kan daar ook nie toeval wees nie. Nou, hoekom praat ek so? Ons praat oor wat vanmôre hier aangebied is, oor hierdie bedryfie waarin jy en ek gebore, gedoop, getooi, wynlisensie gekry het, en so meer, en so meer, en so meer. Ons nou vanoggend hier en ek daar gesit, en ek was stom van verbasing, want dit is presies waaroor dit vandag gaan. Die tema vandag is die oorlog teen die oorlog teen geregtigheid. Nou moet jy vir my baie mooi luister. Ons is veronderstel om met mekaar 'n pad te loop, onbevrees, onvervals en rein in die oë van ons Vader. Dit beteken ons moet die goed begin sê soos wat dit is. En as iemand daarvan nie hou nie, dan moet jy verstaan, jy het 'n probleem met Vader se woord. Of jy is so vasgevang met jou verwysingsraamwerk wat jy van die kerke afgekry het, dat jy Vader bevraagteken in sy sê en doen en late binne in sy eie skepping. En ons gaan nou kyk vanmôre hoe die aanslag teen geregtigheid begin het. Wanneer ons in Jesegiel lees, en jy kan net na my luister, wanneer ons na Jesegiel gaan lees, en ons lees in die 28ste hoofstuk, dan hoor ons 'n baie interessante ding. Vader sê vir Hallel, die gevalle Gerub, hy sê, volmaak was jy die dag toe ek jou geskape het. Maar jy hoor nie wat ek sê nie, Vader het hom geskep, nie iemand anders nie. Daar is niemand hier rond wat skep nie. Dis net Vader jou. Maar hy skep hierdie wese volmaak in skoonheid en in wysheid. En dan gaan hy verder en sê, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. En dis waar ons verhaal begin. Dit beteken, ongeregtigheid is 'n toestand, is 'n element wat binne in jou verkeer, wat maak dat Vader jou ekskommunikeer en jou uit sy bestel uit wegwerp. Kom ons kyk wat het hy met die Satan gemaak, wat 'n derde van die engelryk met hom saamgeneem het in hierdie verband. Dit beteken dat hierdie Satan, soos wat ons hom geleer ken het, met 'n derde van die engelryk, is in plek op hierdie planeet om 'n oorlog teen geregtigheid te begin. Nou moet ek net weer vir u verduidelik, Vader is ons geregtigheid, is u met my? Vader is ons ongeregtigheid, maar hier is 'n ander Vader hier, die Vader van die leen word in die skrif genoem, en hierdie Vader is die ook die Vader van ongeregtigheid. So hier is 'n ontsaglike botsing tussen die twee vaders, as ek dit so mag stel, menslikerwys gesproke, aan die gang. En ons moet kyk hoe ons vasgevang is in hierdie spel. Dit is Vader wat ons waarsku, dis die Satan wat ons sê, moenie dit so ernstig opneem nie, ons is almal mense, en so meer, en so meer. As ons sê, die kerk is die oorsaak, dan sê ons nee, die kerk is die satellietkantore van die gees van ongeregtigheid wat op hierdie aarde onder die gesag van die Satan is. Nou waar bring dit vir jou en my? Dit bring ons binne in die soeke na geregtigheid. Hoekom? Want ons is in ongeregtigheid opgevoed. Bly gou daar na Esdra 9 toe. Esdra vertel vir ons 'n fantastiese verhaal oor hoe ons by hierdie eienaardige plek hier aangekom het. Nou, wanneer ons Esdra 9 lees, dan gaan ons sien
wat hier gebeur. Nou, jy moet dit net met my saam lees. Ek het al baie daaroor gepraat, nou gaan aanhou daaroor praat, want dit is die kruks van die saak. Hoor wat sê hy? En toe dit klaar was, vers 1 van hoofstuk 9. En toe dit klaar was, het die owerste my gekom en gesê, die volk van Israel en die priesters en die leviete het hulle nie afgesonder van die volke van die lande, wat hulle gruwels betref nie, namelijk aan die Kanaaniete en al die tites wat jy nou daar saam mee kan lees. Maar jy hoor nie wat hier geskrywe staan nie. Die owerste kom sê vir Esra, hier's 'n ding hier. Hierdie volk het haar nie afgesonder. Van wat? Van die gruwels van hierdie volke. En ek vra net vir hierdie gemeente vanmôre, sê net vir my eerlik en opreg sommer net daar waar jy sit. Is ons nie presies in dieselfde plek nie? Presies, man. Ons is daar, maar wie het hierdie ding aangestook? Wie het dit aangestook? Onthou nou, die tema is 'n oorlog teen geregtigheid. Dit beteken dat geregtigheid is dat Vader sê, jy mag jou nie vermeng nie, jy mag nie hulle gode by jou hê nie, ensoos, ensoos, ensoos. Jy ken dit uit die kop uit. Maar hier is 'n ander ding wat hier tussen ons opstaan. En dis die kwestie van ongeregtigheid. En hierdie ongeregtigheid voer oorlog teen geregtigheid. En doen dit met politiek, hy doen dit met godsdienst, hy doen dit met finansies, hy doen dit met kultuurorganisasies. Dis 'n geweldige oorlog teen geregtigheid, waar binne u en ek vasgevang is. Die hartseer van die saak is daar so baie van ons in hierdie tyd, wat daarop roem dat ons tot waarheid gekom het, maar wanneer ons onsself in die groot glas van Vader blootstel, dan kom ons agter dat binne in die waarheid wat vir ons gegee is, leef ons nog steeds met 'n klomp ongeregtighede. Dit beteken, ons het nog nooit losgekom, ons is nog nooit gesuiwer nie, ons koester nog 'n klomp goed, wat nie vir Vader in geregtigheid gereken kan word. Hoe het ons hier aangekom? Dit het 1690 jaar geneem. U moet verstaan dat in die jaar 325 in die konsilie van Nicea het hulle gegaan en hulle het hierdie Genesis boek geredigeer. Hulle het 'n drie persoon godheid ingebring. Vooral hierdie bykans 2000 jaar het hulle die wat eintlik bedoel is om binne in die geregtigheid van Vader op hierdie plek te heers en te organiseer, waar die kindertjies vry kan uithardloop en speel, en waar die ou mense in vrede versorg kan word en uiteindelik heen gaan. Dit het nooit ons deel geword nie. Dis 'n massiewe oorlog teen geregtigheid. Nou kom ons lees gou-gou. Verse 3, lees gou saam my, vers 3, hoor wat doen hy, en toe ek dit hoor, het ek my kleed en my mantel geskeer, en van die hare van my hoof en my baard uitgepluk en versla neergesit. Kan jy glo, wat is die intieme emosie van hierdie man, toe daarby om berig gebring word, dat hierdie volk, hulle kom wragtig nou uit die bannelingskap uit. Hulle was slawe, hulle was vertrap, hulle was verwoes, hulle het 'n ander taal aangeleer en so meer. En hy het gedink die Babiloniese ballingskap gaan hulle suiwer, gaan hulle op die pad terugbring. En hier kom 'n owerste en sê vir hom, maar hierdie volk het dan nie afgeskei van die gruwels van die volke nie. Hy trek sy baard uit. Hy skeer sy klere. Trek die haar uit sy kop uit. Want hy weet wat kom. Ons skriflesing is vanmôre Openbaring 12. Nou, u moet nou vir my mooi hoor vanmôre. Hierdie boodskap is nie bedoel om u te ontstig nie, maar om vir u in 'n plek te bring waarin u gereed kan wees om dit wat gaan kom in die oog te kyk. En hoe om jouself in gereedheid te bring vir dit wat gaan kom. Wat gaan kom? Kom ek verduidelik vir u.
Openbaring 13 leer vir ons en die hele wêreld sal die dier aanbid. Het jy dit al gelees? Baie dankie. Dit is waarheen ons op pad is. Maar intussen moet ons ook vir mekaar sê dat die duisternis kan nie die lig oorweldig nie. En dit beteken dat u en ek wat nou vanmôre hier sit, het die besondere voorreg om dan aan te kondig dat ons is by die lig. Kan ek halleluja kry? Halleluja. Nou ja toe. Hoor nou mooi. Ons is dan by die lig, maar nou moet ons baie versigtig wees. Praat ons oor die lig of is ons by die lig? Want as ons by die lig is, kan daar geen sweempie van ongeregtigheid in ons gevind word nie. Dis die skeiding. Nou kom ons kyk na Openbaring 12. Nou wanneer ons Openbaring 12 lees, dan is daar 'n opskrifie. Die vrou en die draak. Het jy dit gesien? Hy staan daar in jou Bybel so geskrywe. Kom ons lees vers 1. En 'n groot teken het in die hemel verskyn. Onthou, dit het nie verskyn nie. Dit is 'n teken. Dis 'n teken. Dis 'n openbaring wat verskyn of bekend gemaak word. Nou hier staan hy geskrywe. 'n Vrou wat met die son bekleed was, met die maan onder haar voete, met 'n kroon met 12 sterre op haar hoof. Goed. En wat van hierdie vrou? En sy was swanger. En het uitgeroep in haar wee en in haar baringsnood. Nou hoor nou mooi. Ek wil ietsie verduidelik. Wanneer jy die Openbaringsboek lees, moet jy verstaan dat hy praat uit die verlede, die hede en die verre toekoms. As jy dit nie verstaan nie, gaan die Openbaringsboek vir jou vreemd wees. Jy gaan dit nie verstaan nie. Nou hier, in hierdie selfde hoofstuk, word daar oor die verre verlede gepraat, word van die hede gepraat en van die verre toekoms, gelykertyd. So is drie karakters binne in Openbaring 12. Die eerste karakter is altyd Vader, prys sy kosbare naam. Die tweede karakter is hierdie vrou. Die derde karakter is die Satan. Dis altyd net hierdie drie. Hierdie hele skrif gaan daaroor. Dis altyd net hierdie drie. In hierdie hele Bybel is daar net drie karakters binne in hierdie massiewe verhaal. En dis Vader en sy volk en die Satan. Enige ietsie buite wat 'n ander naam dra, wat nie deel is van Vader se volk se eksklusiwiteit nie, is saam in ongeregtigheid met die Satan en voer oorlog teen geregtigheid. En ons maak baie mooi preekies en baie trane trek preekies ensvoorts ensvoorts, maar dit verwyder nie die ongeregtigheid nie. Ons kom nie by hierdie plek van geregtigheid nie. Nou luister mooi, hoe gaan hy verder? En 'n ander teken het in die hemel verskyn en daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings en op sy koppe 7 krones en sy staart het 1/3 van die ganse hemel meegesleep. Nou hier is hy. Jy moet nou hoor wie hy. Luister nou mooi. En hulle op die aarde gegooi en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. Ons ken die verhaal. Ons weet waaroor dit gaan. En hierdie verskriklike woede omdat hy uit die hemelryk uitgewerp is. Hierdie woede gaan daaroor dat hierdie volk moenie 'n losser ontvang nie. Sy moet permanent binne in ongeregtigheid en in hierdie troebeltyd en binne in hierdie vermorsing moet sy haar lewe sluit. En soos ons uitgewys het, as jy doodgaan, gaan jy hemel toe. Sê wie? Die skrifte sê nie so nie. Die gevolg is, jy en ek moet verstaan dat Openbaring 12 het 'n waarskuwing. Nou wanneer het hierdie aksie van 1/3 van die hemelryk plaasgevind? Dis in die verre verlede. Ons weet nie wanneer nie, moenie datum soek nie. Dis ver in die verlede. Die feit van die saak is, die punt wat ek wil maak is, dit het so gebeur. En ons sit met 'n tamaletjie. Ons sit op hierdie planeet en hierdie wesens, of wie hulle ook al mag wees, is met ons op hierdie planeet. Hulle is hier. As dit nie so was nie, sê net vanmôre vir my, hoekom is hierdie planeet in so 'n verskriklike trauma gedompel op hierdie stadium?
Kom ons haal dan die ongeregtigheid uit die planeet uit. Wat gaan oorbly? 'N Vakuum. Of Vader se geregtigheid. Jy sien nie waarin is ons betrokke. Maar is ons armpies te dun? Ja. Is ons getalle te min? Natuurlik. Maar is Vader te min? Nee, hy's nie te min nie. Nou kom ons kyk waarmee hou ons onsself besig. Nou, hoor nou mooi wat gebeur. En sy het 'n manlike kind gebaar. Wat al die nasies met 'n ysterscepter sal regeer. Weet jy van wie word hier gepraat? Weet jy, word van ons losser gepraat. Dit word van Vader Jahwe gepraat hierop. 'N Ander storie vir 'n ander dag. Maar hoe? En haar kind is weggeruk na die troonkamer. Ons weet hoe dit gebeur en hoekom dit gebeur het. Maar luister vir my mooi. Ek wil dit by aandag onder, wil die aandag by. En die vrou het na die woestyn gevlug. Nou hoor nou mooi, hoor nou mooi, hoor nou mooi. Die vlugtery na die woestyn is 'n tipe. Jy moet kyk hoe die volk in Egipte in 'n toestand was. En hoe sy twee vlerke ontvang het. En die twee vlerke was die beskerming van die wolk en die vuurkolom wat gelei het. En sy is in die woestyn ingelei. En in die woestyn het 'n baie interessante ding gebeur. Die van gemengde bloed is in die woestyn uitgewis. As jy by my. So sy word dus gesuiwer van 'n spesifieke ongeregtigheid. Maar dis nie al waar dit gebeur het nie. Wanneer sy uiteindelik by Horeb aankom, is daar 'n goue kalf gebou deur hulle eie hoë priester, nogal die ou boet van Moses. Hulle bou 'n afgod. Dit is 'n ongeregtigheid. Ek wil vir u probeer sê, hoe is die volk geleer en opgevoed om terwyl hulle sê hulle aanbid Vader, voer hulle oorlog teen geregtigheid? Aan wie se kant is die waarheid dan? Dis die vraag in my hart. En ek mag natuurlik heeltemal verkeerd wees volgens jou siening, maar oortuig my. En ons lees in hierdie hoofstuk dat daar is 'n vuurrooi draak. En hy voer oorlog. Nou, lees saam met my in Openbaring 12 vers 15, asseblief. Ek wil net vir u wys hoe hierdie ding gemotiveer word in hierdie tyd en hoeveel duisende jare is dit al aan die gang. Weet jy, dit is asemrowend as jy daaraan dink dat ons sit vanmôre hier en ons roem daarop dat ons 'n suiwer volk van Vader Jahwe is, prys sy naam. Maar ons verstaan nie die mag en die krag wat nodig was om ons in hierdie toestand behou te laat bly tot vanmôre nie. Lees saam met my Openbaring 12:15. En die slang het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou uitgegooi om haar te laat wegvoer deur die rivier. Kom ek verduidelik net vir u. Dit het niks met 'n rivier uit te waai nie. Die Satan het dit gereël. Daar's nie een kerk vanmôre op hierdie planeet wat nie hieraan deelneem nie. Hierdie water wat hier uitgaan is saad, se ra. Dit word agter die volk aangestuur om die volk uit te baster daarvan dat niks oorbly nie. Maar sy neem deel aan haar eie oordeel. Sy neem deel aan 'n organisasie wat besig is om haar toekoms uit te wis. Dit beteken sy neem deel aan ongeregtigheid. Sy voer as ware oorlog teen geregtigheid. Ons kan nie mooi praatjies bak nie. Maar die 16e versie het 'n interessante uitspraak en die aarde het die vrou tot hulp gekom. Die aarde het die volk tot hulp gekom, nie die nasies nie. Het jy gesien? Is jy gesien? Die vrou, het jy gesien? Daar staan nie nasies nie, die vrou. Wie is hierdie vrou? Dis Vader se volk. En die aarde het haar tot hulp gekom. Hoe? Hy het die
rivier opgesloop. Hy het sy mond oopgemaak, dis metafories. Hy maak hom oop en hy het hierdie saad opgesloop. Dit is die oefening van Vader. As dit nie gebeur het nie, sou u en ek nie vanmôre hier in suiwerheid en in smagting vir sy liefde gesit het nie. Dit het gebeur. Maar kom ons vat hom verder in die 17de vers. En hoor nou mooi wat ek vanmôre vir u sê, en die draak was vertoerend op die vrou. Die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge. Hoekom? Wat die gebooie van Vader Jahwe bewaar en die getuienis van hom as losser hou. Kom ek sê dit vanmôre vir u. Ek is dankbaar om te verneem dat oral op die planeet waar die Jakobiete is, begin hulle opstaan. Oral begin hulle kop optel. Want dit is tyd. Maar ek is meer dankbaar oor die plekkie waar ek gebore is, aan die suidpunt van Afrika. Want ek sien hier, gaan 'n ligdag breek, wat jou en my sal verstom die oomblik as ons daarby gaan aankom. Want Vader word nie bedreig nie. Hy word nie geboelie nie. Hy word nie uitgeskakel nie. En u en ek moet kies vanmôre of ons deel gaan wees van hierdie mag en krag en van hierdie heerlikheid. Of gaan ons nog steeds besig hou met sprinkies ongeregtigheid hier en daar. Want dit is nie so erg nie. Ons sal moet keuses maak in hierdie verband. Nou goed. Hierdie vrou verteenwoordig die Jakobiete, die nageslag van Jakob. En ek weet die wêreld hou nie van hierdie ene nie. Maar Vader het met Jakob hierdie wonderlike verbond gesluit. En hierdie 12 seuns wat hier gebore word, het binne in die omgewing waarin ons is, op hierdie stadium, pertinente posisie ingeneem. En jy moet gaan kyk vanmôre. Wat is hierdie ouetjie se posisie? Wat is die Jakobiete se posisie op hierdie aarde? Hier's 'n nuwe tendens aan die gang. Hier is 'n non-gender ideologie aan die gang. Die mans begin sê hulle is vrouens. Nou ek sê nou vandag vir jou, dis 'n gekheid. Dis 'n ongeregtigheid. Daar's vrouens wat sê, maar hier's 'n man in by. Nou sê ek dit vandag op hierdie materiaal, daar kan net 'n man binne 'n vrou wees wanneer sy 'n seentjie verwag. Anders sy vrou, soos Vader Jahwe haar geskape het. Maar hier's 'n mag. Te oorlog aan die gang teen geregtigheid. Sien nie die prentjie? En al die Jakobiete op die planeet, ons ingesluit, is binne in hierdie geweldige aanslag betrokke. Waar bring dit ons? Waar bring dit ons? Wat is ons veronderstel om hiermee te maak? Wanneer ons gaan lees in die hoofstukke tussen hoofstuk 8 en 11 van Openbaring, dan sal jy sien dat Johannes sy visie geopenbaar het oor Vader Jahwe se oordeel oor syne. Hoekom? Jy verstaan nie die diepte en die verskriklikheid wat hier aan die gang is nie. Wanneer Vader hierdie gerub skep volmaak in wysheid en skoonheid en hy vind ongeregtigheid binne hom, verwerp hy hom vir alle ewigheid uit. Maar ons hoor nog steeds nie wat hy sê nie, want as daar ongeregtigheid in ons gevind word, dan aanbid ons hom te vergeefs. Hy gaan nie ongeregtigheid omhels nie. Hy gaan dit nie kondoneer nie. Hy gaan nie 'n sagte gapingkie maak vir ongeregtigheid nie. Hy gaan nie. En die Satan weet dit en hy begelei ons met godsdiens en politiek en ek weet nie wat nog als nie. Sodat ons op 'n sagte ongeregtigheid
pad kan bly sodat ons ook geoordeel kan word. Gaan lees Openbaring 8 tot 11 en val 'n bietjie 'n slag op jou rug en sien jy kan nie Vader se oordeel wat aankom is ontvlug tensy jy nie 'n spesifieke standpunt inneem of in 'n spesifieke posisie aankom. En ek weet ek vermoei u vanmôre. Ek vra nie om verskoning daarvoor. Maar ek wil tog vir u terugvat. Na Openbaring 12 vers 7. Kom ons gaan net terug na 12:7 toe. Ek wil net vinnig vir u verduy. Ek gaan vinnig maak en klaar maak hiermee. Luister net vir my hierdie paar minute. Dit is vir my verskriklik belangrik dat ons moet verstaan dat ons het nie net 'n stryd teen hierdie wrang verkeerde politieke stelsel hier buite nie. Ons is in stryd met die Satan persoonlik self. Ons is daar in stryd. Byvoorbeeld, as ons nie eens kan slaag in die bevel om mekaar lief te hê soos hy ons gelief het nie, dan beteken dit ons beoefen ongeregtigheid. Dink daaroor. Dis die 7de versie. En daar het oorlog in die hemel gekom. Kan jy dit glo? Dit daar het oorlog in die hemel gekom. Wanneer? Dis nie 'n vorentoe ding nie. Dis 'n ding wat gebeur het in die verre verlede. Maar hoor wat staan daar geskrywe. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele het oorlog gevoer. Hoor jy nie? Dit was in die hemel. En hoor nou, en hulle kon hom nie oorwin nie. Hulle kon hom nie oorwin nie. En hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. U hoor dit ook nie. Hulle kon nie oorwin nie en hulle plek in die hemel is weg. Dit bestaan nie meer nie. Hulle het nie sitplek nie, nie staanplek nie, nie lêplek nie. Hulle plek in die hemel is weg. Waar is hulle? Kom ek wys vir u. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duiwel en die Satan wat die hele wêreld verlei. En hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. U sien geliefdes, hier sit ons met die probleem. En wanneer ons losser hier aankom en gebore word, dan maak die Satan hom dood. Wat hulle nie kan doen nie. Jy kan hom nie doodmaak nie. Maar dit is hulle oefening. En van daardie dag af is die groot lieg begin. Dat die dag toe ons hom doodgemaak het, het alles verander. Die wet is weg. Alles het verander. Niks is meer dieselfde nie. U weet dit is nie vir u vars nuus nie. Maar die vraag is net, hoe het jy en ek binne in die omgewing wat geskep is groot geword? Ons is gedoop met 'n bietjie water op die voorkop en later is ons onder die water gedruk en so meer en so meer. En ons het gedink ons het by geregtigheid aangekom. Nou sit ek myself hier op 'n dinghuisie vanmôre. Daar's geen geregtigheid na 'n waterdoop nie. Geen geliefdes. Moenie geskok wees. Matteus 3:11 leer vir ons die volgende. En u moet nou mooi vir my luister vanmôre. Ons moet aanhou praat totdat dit 'n ritme word, 'n vuur, 'n liefde, 'n passie in ons binnekant. Ons moet aanhou praat oor dis ou goed wat u lankal gehoor het. Matteus 3:11 sê dis Johannes aan die woord. Johannes was nie 'n disipel nie. Hy was nie 'n apostel nie. Hy was 'n man wat vooruitgestuur was om die paaie van Vader Jahwe reguit te maak. Maar hoor wat sê hy in Matteus 3:11. Hy sê ek doop julle wel met water. Hy sê, ek doop julle wel met water. Maar hy, wat na my kom, wat voor my was, hy sal julle doop met die Heilige Gees en vuur. Hoor jy wat sê hy? Hy sê vir ons, hierdie doopery is met water. Maar die doop wat jy eintlik moet hê, is die doop waarmee hy jou gaan doop. En ek waag om vanmôre vir u te sê, tensy ons nie met sy doop gedoop word nie, is ons in die moeilikheid in hierdie plek. Want Paulus, hy kry in Handelinge 'n klomp daar, hulle sê hulle is disipel van Johannes, en hy vra vir hulle, het julle al die Heilige Gees ontvang?
Wat? Wie? Ons weet nie van die Heilige Gees nie. En hy vra vir hulle, met watter doop is julle dan gedoop? Hulle sê met die doop van Johannes. En toe doop hulle met die hande oplegging en toe ontvang hulle die Gees in die eerste keer. Ek probeer sê, geliefdes, waaragtig. Hoor my hart vanmôre. Ek raak nie aan u hart nie, ek raak nie aan u persoon nie, ek raak nie aan jou liefde nie, ek raak so bietjie aan jou innerlijke wese om te sê, is ek regtig gedoop met Vaderse Gees, want as ek met sy Gees gedoop is, is ek buite die omgewing van ongeregtigheid. En dis my vraag, en ons kan nie aanhou preek, van sondag tot sondag, of van maandag tot maandag, of wat een dag ook al nie. Ons kan sabbat hou tot vermorsing toe. Ons kan besnijlen die biesties bewe. Ons kan allerhande goed hier so doen. Maar as ons nie gedoop is in die Gees van Vader Jahwe nie, is als een dooie oefening. Dis dood. Hoekom? Ek het honderde mense in my tyd gedoop. En ek huil daar oor. Want waar is hulle vanmôre? As die doop dan reg was, sou hulle prinse en prinsesse gewees het, sou hulle manne gewees het, en vroue gewees het, wat 'n harde kyk in die oog het, wat onverbiddelik tot eer van Vader Jahwe hier staan. Wat weet hoe om hulle naaste te vergewe en lief te hê? Dis nie die geval nie. En wat ek sê vanmôre, sê ek met hartseer in my hart, want die totale Israel waarheid in Suid-Afrika is dit in 'n mengelmoes van ongeregtigheid. Want as hulle in geregtigheid was, het Suid-Afrika op sy kop gedraai tot eer van Vader Jahwe. En dis nie die geval nie. Is Satan verslaan? Die kerk sê hy is verslaan. Is hy verslaan? Praat met my. Kom ek sê vandag vir u, sou hy verslaan gewees het, was hier vandag geen ongeregtigheid op die planeet nie. Sou ons losser vir sonde gesterf het by Golgotha, en ek word gebraai oor hierdie stelling, sou hy vir sonde gesterf het op Golgotha, dan beteken dit die wêreld van daardie dag af, dan sonder sonde tot vanmôre toe, en sê vir my, hoe lyk die plek? Hulle het met ons Vader gemors in ons verstand en in ons hart, en ons aanvaar het. En ons aanvaar het deur so onder mekaar te veg en ongeregtigheid in stand te hou, dat ons nie eens in staat is om die wonder van vergifnis goddelik te kan aktiveer nie. Ons kan nie lief hê sonder voorwaardelikheid nie. Ek sê jou lief hê maar. Ek sê jou vergewe, maar ek sal nooit vergeet nie. Ons is by hierdie sothede, en dan sê ons aanbid Vader Jahwe. En sy tugtiging oor ons sal volbring word, nie omdat ons nie syne is nie, juist omdat ons syne is, wat ons self vermoei met ongeregtigheid. En ons lieg vir onsself, man. Ons moet bietjie gaan boeke vat. Ons moet gaan kyk hoeveel ongeregtigheid sit in ons lewe. Hy staan hier geskrywe. Na 300 profesieë in hierdie skrif, wat net te maak het met die geboorte van ons losser, min van ons ken dit. Dis 'n magsoefening om ons uit te ruk uit die staat van ongeregtigheid. Hoe eer ons dit? Hoe is ons meewerkers daarvan? Maar ons moet 'n spesiale, waarborg hoor. Ons moet 'n spesiale aankondiging diep in ons hart te hoor vanmôre. En ek sal baie dankbaar wees as jy saam met my vanmôre diep ontsteld is oor die toestand waarin ons is. En ek sê vanmôre vir u, wanneer Vadersin in die Gees gedoop word, is jy niemand op die planeet wat kan stand hou nie. Niemand nie.
Is dit net 'n ding waarna ons verlang? Of is dit waar ons moet wees? Kom ons praat daarmee. Kom ons praat in, man. Reguit, direk. Ons is verskriklik gelei om 'n klomp twak te glo. En ek wil u graag herinner aan Vader se profetiese belofte deur Jesaja. Lees saam met my Jesaja in die 40ste hoofstuk verse 28. Jesaja 40 verse 28. En luister nou mooi. Dis 'n belofte aan die swakkes. Dis 'n belofte aan die wat gepootjie is. Dis 'n belofte aan die wat verswak gemaak is. Dis 'n belofte aan die wat vasgekoek geraak het aan ongeregtigheid en nie meer weet hoe om op te staan nie. Hulle is te swak en te dun en hulle het koers verloor. Hierdie belofte is vir hulle gemaak, Jesaja 40 vers 28. Kom ons lees met mekaar. Weet jy dit nie? Dit is asof dit vir hierdie gemeente vanmôre gevra word. Weet jy dit nie? Hoe is dit dat jy dit nie weet nie? Of het jy dit nie gehoor nie? 'n Ewige Vader is hy. Het jy dit gehoor? Het jy dit al gehoor? Maar hoekom brand jy nie? Hoekom juig jy nie? Hoekom jubel jy nie? Hoekom ywer jy nie? Nou hoor wat sê hy. Skepper van die einde van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie en daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Maar ek wil vers 29 graag tussen u hande neersit vanmôre. Geliefdes, niks is vir my genoeg nie. Al die goud van die planeet, al die edelgesteente, al die mag, al die rykdom, al die roem is nie vir my genoeg nie. Nie vir my genoeg nie. Wat is vir my genoeg? Om gedoop te word met sy gees. Net dit sal genoeg wees. En ek wil graag in hierdie momente vir u vra, kom. Kom ons ywer saam vir hierdie wonderdag in ons lewe. Want dan gaan die groot wonders begin. Pleit vanmôre by vat vers 29 so in die holkant van jou hart en jou gemoed saam huis toe. Hy gee die vermoeide krag. Kom ons erken vanmôre. Ons is wragtig vermoei. Ons is vermoei, man. Hulle het ons geboelie met alles wat moontlik is. Ons is vermoei. Hier staan geskrywe, hy gee die vermoeide krag en vermedig vuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Ek is eerste om vanmôre te sê, ons staan in 'n kolletjie waar ons geen kragte het nie. Maar hier is 'n belofte. Wanneer gaan dit volmaak in ons manifesteer? Wanneer u en ek begin besluit dat ons is klaar om in die agtergrond, wetend of onwetend, teen geregtigheid oorlog te voer. U gaan my nie verstaan nie. Kom, ek sê net vandag vir u die volgende. Wanneer Vader Jahwe sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan sê hy, hierdie gebod is gelyk met die groot gebod. Is jy by my? Jy het dit al baie gelees. Dan verstaan ons nie wat hy sê nie. So is die baie van ons wat sê ons het Vader Jahwe lief, maar ons kan nie die gebod wat gelykstaande is aan die groot gebod in stand hou voor sy aangesig nie. Dis 'n ongeregtigheid. Jy kan jou beskryf en besaai en beklee met waarheid, maar as daar ongeregtigheid in jou gevind word, is dit afgehandel. Vat hierdie enetjie saam. Hy gee die vermoeide krag. En hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen krag het nie. En dis my punt waar ek by afsluit. Ek pleit vanmôre by u. Kom ons skei af
vir Vader Yahweh in totaliteit. En as hy sê, hê jou naaste lief, dan hê jy hom lief. Soos hy sê het, jy moet hom lief, en nie soos jy dink dit moet wees. Jy hê hom so lief. Dit gaan die verandering bring, tot eer van sy kosbare naam. Ek dank u.